Hallo julle, Lorraine hier van Stik en Dinge. Nou gaan ek met julle gesels oor ons kursusprojekte en patrone aanlyn aankoop. Hierdie lockdown het ons almal nou gedwing om aanlyn te begin shop. Ek dink baie van ons het baie wyser geword en ek sal vir julle sê dis vir my die grootste plesier om sommer hier by die huis te sit en my shopping so aanlyn te doen. Veral as dit by patrone kom, want 'n mens wil nie oorhaastige besluit neem nie. Ons gaan in die toekoms baie van Mekol se patrone gebruik in ons aanlyn kursusprojekte. Ek gaan 'n preview van elke projek wat ons gaan doen, se patroon vooraf oplaai op Stik en Dinge se kanaal. Dan kan julle sien watter projekte ons gaan doen. Gaan kyk gerus op hulle webwerf. Dis al 'n geruime tyd dat ek by hulle aanlyn patrone koop en ek het nog net goeie diens van hulle gekry, hoor. Hulle lewer die patroon reg by jou deur af. Bestel jou patroon vroegtydig en maak seker dat jy die regte grootte kry. Indien die patroon nie beskikbaar is in jou grootte nie, dan kyk ons vir 'n alternatiewe patroon wat ook dit in het wat ek graag wil hê jy in die projek moet leer. As jy op die webwerf die patroon gevind het wat jy wil hê, druk op hom, sit hom in jou mandjie, volg die stappe en vul jou e-posadres reg in, hoor. Dan sal hulle vir jou kontak op jou e-posadres. Op die agterkant van jou patroon is mates aangedui, linkerkant is duime, regterkant sentimeters. As jy hierdie baadjie wil maak en jy weet nie watter lap om te kies nie, dan kyk jy op die koevert. Dit sê hierdie is 'n fitted baadjie, so met ander woorde, hy gaan styfpassend wees. Hy is unlined, so jy het nie voeringlap nodig nie. Designed for moderate stretch fabric. Dit beteken jy sal moet 'n matige rekstof hê, hoor, anders gaan hy nie gemaklik pas nie. Dan lees jy hier watter lappe aanbeveel word en gaan kies vir jou 'n lap wat gaan werk vir jou projek. Daar is ook 'n kolom waar hulle vir jou sê wat jy ekstra nodig het. Maak jou keuse tussen A, B, C, D en dan gaan kyk jy vir die spesifieke een wat se benodighede jy ekstra moet aankoop. Sê nou jy wil baadjie A doen, dan kyk jy by jou size 12 en baadjie A. Dan sien jy daar, as jou lap 150 wyd is, het jy 1.9 meter nodig. Hierbo by die flappie van die koevert gee hulle vir jou die mates aan. Onthou dat patrone se sizes baie verskil. Bo word in duime aangedui en onder in sentimeters. Selfs die patroon se klaargemaakte grootte verskil baie keer van die grootte wat aangedui word op die koevert. So jy moet maar altyd kyk op jou patroon wat dui hulle aan en volgens jou mates werk. Die klaargemaakte mates gaan jy wel op die patroon self vind. As jy nou op jou patroon se voorpante kyk, dan gaan jy sien dat hulle klaargemaakte groottes aandui. Hier sal jy sien is so 'n ronde kring met 'n kruisie in. Nou hierdie kruisie in die kring dui aan die lyne of area waar die klaargemaakte mates geneem word. Hierdie is nou die borsarea wat hulle hier aandui. So jy moet maar altyd seker maak, kyk op jou patroon, wat is die klaargemaakte groottes daar van die verskillende sizes van jou patroon en dan kan jy mos sien watter een moet jy uitsny vir jouself. So kyk maar altyd volgens jou eie mates, waar moet jy watter size uitsny. Hier sal jy sien het hulle ook die middel se klaargemaakte grootte aangedui. Maak seker dat jy altyd jou mates byderhand het. Vergelyk dit met die klaargemaakte mates op jou patroon en dan doen jy die veranderings op jou aftrekpapier. Onthou, jy knip nie hierdie patrone uit nie. Jy kruis hulle af want jou lyf gaan heel moontlik volgende keer anders lyk en dan het jy nog steeds jou patroon om te gebruik. So pas jou patrone op en trek hom af op die verskillende areas met die verskillende sizes wat nodig is op daardie areas. Moenie stres nie, ek gaan vir jou in die klasse wys hoe en waar jy vashak gaan ek vir jou help. Ek berg al my patrone in hierdie A5 plastiekkoeverte. Dit beskerm hom baie mooi en jy kan baie van hulle in 'n groot plastiekhouer inskuif.